Goeiedag Graad 4. Hoe gaan dit vandaag met julle? Met my gaan dit sommer baie goed op hierdie ijskoue wintersoggend. Ek het 'n lekker warm jas en 'n mis op my kop en ek is reg vir vandag se worksheet cloud les. Ek is Juffrou Lize Marie Koen en baie welkom by vandag se natuurwetenskap les wat aangebied word met behulp van worksheetcloud.com. Reg, indien jy enige vragies oor vandag se les het, kan mama of papa 'n e-pos stuur met jou vragie na grade4@worksheetcloud.com. Vandag se lesonderwerp is die aarde en die son. En ons gaan meer spesifiek kyk na die beweging van die aarde rondom die son. Soos ouder gewoonte handel ons eers gou-gou ons sleutelwoorde af. Daar's net een sleutelwoordjie vandag en dit is die woord wentel. Nou die woordjie wentel, dit is die pad van 'n planeet of maan om 'n voorwerp in die ruimte. Nou vanaf die aarde lyk dit of die son van kant tot kant beweeg. Die son kom op in die ooste en gaan onder in die weste. Die son is reg bokant ons in die middel van die dag. Hoekom is dit dan nou so? Die aarde beweeg om die son en dit veroorsaak 'n sonsopkoms en 'n sonsondergang. Ons kan ook sê dit veroorsaak dag en nag. Soos ek gesê het, die son kom op in die ooste en dit noem ons 'n sonsopkoms. So dan word die aarde verlig, dit word dag en in die middel van die dag is die son reg bokant ons. En soos die son sak, hy sak natuurlik in die weste, veroorsaak of lei dit na die sonsondergang, die aarde word donker en ons verwys dan daarna as nag. Reg, nou, alhoewel dit lyk asof die son rondom die aarde beweeg, beweeg die son egter glad nie. Die son is 'n ster in die middel van die sonnestelsel. Reg, so het ek my son in die middel van my sonnestelsel en die aarde beweeg dan nou rondom die son. Maak 'n knoop in jou oor. So die son met ander woorde beweeg nooit nie. Die son is in die middel van ons sonnestelsel en die aarde beweeg, of 'n mooi woord vir beweeg is roteer dan nou rondom die son. Aarde beweeg rondom die son. Die aarde beweeg rondom die son in 'n baan. En hierdie baan word 'n wentelbaan genoem. Elke planeet het sy eie baan rondom die son. Reg, so hier het ek weer, ek het die aarde se wentelbaan en die aarde beweeg antikloksgewys om die son. Nou wanneer jy na jou horlosie kyk, sal jy sien dat jou wysertjie tik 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 so beweeg. Dit noem ons kloksgewys. Antikloksgewys beteken nou maar net in die teenoorgestelde rigting. So hier kan jy duidelik sien die pyltjies dui vir ons die rigting aan. Die aarde roteer of beweeg antikloksgewys in sy wentelbaan rondom die son. Reg. Nou die aarde beweeg op twee maniere. Die een manier is dat die aarde beweeg rondom die son. Dit weet ons nou. Die aarde beweeg rondom die son. Maar die
aarde draai ook om sy eie as. So hier is die aarde se as, hier is die son. Wanneer hierdie helfte van die aarde in die rigting van die son wys, dan ervaar ons dag. Wanneer die helfte van die aarde wat weg vanaf die son wys, dan ervaar ons nag. Reg, maak ook 'n knoop in jou oor. So die aarde roteer om sy eie as. Die gedeelte wat in die rigting van die son wys, is dag, en die gedeelte wat weg vanaf die son gedraai is, ervaar nag. Nou, wat trek die aarde om hierdie rotasie te maak? In die ruimte hou die aarde aan om rondom die son te beweeg. Die aarde beweeg teen 'n 100.000 kilometer per uur. Daar is geen toue wat die aarde trek nie. So wat trek dan nou die aarde sodat hy hierdie rotasie, hierdie beweging om die son maak? En ons noem dit gravitasiekrag. 'N Ander woord vir gravitasiekrag is swaartekrag. Nou gravitasiekrag, swaartekrag trek die son en die aarde na mekaar toe. Gravitasiekrag hou dus die aarde in sy wentelbaan. So gravitasiekrag is baie belangrik. As dit nie vir gravitasiekrag was nie, het die aarde nie in sy wentelbaan gebly nie. So gravitasiekrag hou dus die aarde in sy wentelbaan. Sommer net daar waar jy is, wil ek ook gevindig hê, jy moet opstaan en dan moet jy gou vinnig spring. Gaan my skerm gou vergroot. So, ek gaan saam met jou spring. Reg? 1, 2, 3. Wat gebeur? Jy word afgetrek terug aarde toe. En dit is as gevolg van swaartekrag. As dit nie vir swaartekrag was nie, graad 4, wanneer jy gespring het, sou jy bly sweef het in die lug. Maar ons word teruggetrek na die aarde toe en dit is as gevolg van gravitasiekrag, swaartekrag. Reg. Dit neem die aarde 365 en 'n kwart dae om een ronde rondom die son te voltooi. En dit word 'n jaar genoem. So dit neem ons planeet Aarde 'n volle jaar om een rotasie om die son te voltooi. Reg. So hier is my son, hier is die aarde. Onthou die aarde roteer om sy eie as en hier roteer die aarde nou in 'n antikloksgewys rigting in sy wentelbaan en om een rotasie rondom die son te voltooi, neem die aarde 365 en 'n kwart dae, wat bekend staan as 'n jaar. 'N jaar is in 12 maande verdeel. En die 12 maande word weer in 4 seisoene verdeel. Kan jy die 4 seisoene noem? Ek is seker daarvan jy het reg gehad. Ons kry somer, herfs wanneer die blare begin verkleur en van die bome afval. Winter, wat dit ijskoud is, ons kry reën, die wind en die briesies is ijskoud buite, daar sneeu op die berge, dit haal. En dan kry ons natuurlik lente. Veral dit is, dan is die voeltjies baie lief daarvoor om te sing en ons het pragtige bloeisels aan die bome. So, my 4 seisoene, somer, herfs, winter en lente. Reg, nou die 4 seisoene, ons het die 4 verskillende seisoene, omdat die hoeveelheid hitte en lig wat die aarde deur die jaar ontvang, verskil. Onthou, die aarde roteer in sy wentelbaan om die son.
En deur die loop van hierdie jaar ontvang die aarde verskillende hoeveelheid hitte en lig. So natuurlik somer ontvang ons baie hitte en lig. Herfs 'n bietjie minder, winter nog minder en dan begin ons weer 'n bietjie meer ontvang gedurende die lente seisoen. En dit is bloot omdat die aarde rondom die son beweeg. So hierdie rotasie, hierdie beweging om die son gee aanleiding tot my vier verskillende seisoene. Gee aanleiding tot die verskillende hoeveelhede hitte en lig wat die aarde dan nou ontvang. Die aarde se wentelbaan is nie heeltemal rond nie. Wentelbane is ovaalvormig. So, hier het ek my son, ek het die aarde wat rondom die son roteer, in 'n ovaalvormige wentelbaan. Sekere tye van die jaar is die aarde verder of nader aan die son. Wanneer die aarde nader aan die son is, is dit natuurlik warmer. En wanneer die aarde verder van die son is, is dit weer koeler. So, onthou ons woon in die suidelike halfrond. Wanneer jy gaan kyk na die aarde, word die aarde verdeel deur 'n ewenaar. En jy kry jou boonste helfte wat jou noordelike halfrond is en dan kry jy onderste helfte wat jou suidelike halfrond is. Nou ons val in die suidelike halfrond. So ons seisoene lyk as volg. Ons het somer en dan roteer die aarde en hy wentel om die son en dan kry ons herfs. Herfs word dan winter en winter word dan weer lente en lente word dan weer somer. En soos die aarde konstant om die son wentel en die aarde om sy eie as roteer, verander die seisoene. So ons het vir 3 maande somer, 3 maande herfs, 3 maande winter en 3 maande lente. Somer begin natuurlik Desember, Januarie, Februarie, herfs, Maart, April, Mei, winter, Juni, Juli, Augustus en natuurlik lente, September, Oktober en November. Reg, my twee koeler seisoene is dan nou herfs en winter en my twee warmer seisoene is somer en lente. Reg, nou in die somer is die dae langer en die son is baie hoër in die middel van die dag. So, kom ons fokus gou op die boonste ry pyltjies. In die somer, onthou die son kom op in die ooste, sonsopkoms en sak in die weste, sonsondergang. In die somer is die dae langer en die son is hoër in die middel van die dag. Met ander woorde, die son kom ook vroeër op, dit word vroeër lig en ons dae is langer want dit neem langer vir die son omdat hy hoër is om weer in die weste te sak en dit word later donker. In die winter is die dae korter en die son is laag in die middel van die dag. Ek wil hê ons moet nou fokus op die laar reeks pyltjies. So, dit word later donker, 'n lig in die oggend, ekskuus, veral nou in die winter, jy sal dit nou self sien. Dit is al 6:30, dan is dit nog donker buite. Dit is omdat dit later lig word. Die son is laer in die middel van die dag en hy sak ook vroeër en dit word vroeër donker. Reg, net om vir julle te wys die posisie van die son, wanneer dit kom by al vier seisoene, dan sal jy sien somer, waar my son die heel hoogste is, herfs en lente is hy 'n bietjie laer en winter is hy op sy heel laagste wanneer die dae die kortste is. Reg, nou kom ons gaan kyk na die 8 planete in die sonnestelsel. Die aarde is nie die enigste planeet in die sonnestelsel nie. Die aarde is wel die enigste planeet waarop daar lewe is.
Die aarde is een van 8 planete in die sonnestelsel. Die planete is allemaal groot sfere wat om die son beweeg. So die aarde en al die ander planete beweeg om die son. Die son is in die middel van ons sonnestelsel. Hulle maak nie hulle eie lig en hitte so sterre nie, want hulle bestaan nie uit warm gas nie. Elke planeet is 'n verskillende afstand van die son af. Elke planeet het 'n naam. Elke planeet beweeg in sy eie wentelbaan. Planete is nie almal dieselfde grootte nie. En planete lyk ook nie almal dieselfde nie. As ons gaan kyk na die 8 planete in haar volgorde van die son af. So ek het my son, dan het ek my eerste planeet wat Mercurius is. My tweede planeet Venus. Derde planeet is ons, die planeet waarop ons woon, Aarde, die enigste planeet ook waarop daar lewe is. Dan het ek soos dit bekend staan die rooi planeet, my vierde planeet van die son af wat Mars is. Dan my heel grootste planeet wat my vyfde planeet van die son af is, Jupiter. Dan my sesde planeet van die son af, ook die planeet wat 'n ring rondom hom het en dit is Saturnus. My 7de planeet van die son af is dan nou Uranus en my 8de planeet is Neptunus. So kom ons gaan gou weer. 1 Mercurius, 2 Venus, 3 Aarde, 4 Mars, 5 Jupiter, 6 Saturnus, 7 Uranus en 8 Neptunus. Reg. Nou soos wat jy kan sien, wat ons nou net bespreek het, elke planeet is 'n verskillende afstand van die son af. Elke planeet het 'n naam. Elke planeet beweeg in sy eie wentelbaan. Elke planeet het verskillende groottes. Hulle almal is nie ewe groot nie. En elke planeet lyk verskillend. Hulle lyk nie dieselfde nie. Reg. So daar het ek my eerste planeet, Mercurius, Venus, Aarde, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus en Neptunus. Reg. Nou 'n wenk om die name van die planete te onthou, gaan ek nou vir jou 'n rympie leer. Meneer van As, my jas sal u nie pas. Nou, dit is waarvoor elke woord staan. Meneer Mercurius van Venus, As Aarde, my Mars, jas Jupiter, sal Saturnus en Uranus nie pas Neptunus. Reg, dan kry ons vir Pluto. Nou Pluto staan vandag bekend as 'n dwergplaneet. Daar was oorspronklik 9 planete. Mercurius, Venus, Aarde, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Pluto was een van die planete in ons sonnestelsel, maar wetenskaplikes het toe besluit dat Pluto te klein is om 'n planeet te wees. Vandag word Pluto nie meer as een van die planete beskou nie, omdat dit ook nie 'n reëlmatige wentelbaan om die son het nie. Dit word nou 'n dwergplaneet genoem. Van die helder dinge wat ons in die aand in die lug sien, is nie sterre nie, dis eintlik planete. Nou Venus is die maklikste planeet om te vind, omdat dit so groot en so helder is.
Jy kan dit ook in die aand sien, net na die son gesak het, en in die oggend net voor die son opkom. Wat is die verskil dan nou tussen 'n ster en 'n planeet? Sterre is baie warm gas, wat hulle eie lig maak. Planete kan nie hulle eie lig maak nie. Planete reflekteer die lig van die son. Planete is ver van die aarde af, maar sterre is nog verder. Reg, nou mense en die son. Mense was nog altyd verstom oor die son. Dit gee hitte af wat partykeer te warm is. En sy lig is so helder dat dit jou oë kan beskadig as jy direk daarna kyk. Ou kulture in die verlede het gedink die son is een of ander soort god, omdat dit so magtig is. Baie mense het die son aanbid. Die Egiptenare het selfs 'n songod met die naam Ra gehad. Interessant, né? Fluit, fluit, my storie is uit. Ek hoop jy het vandag 'n hele paar nuwe dinge bygeleer, dat jy mooi aandag gegee het en dat jy hierdie nuutgevonde kennis met jou maats en ook sommer met die mense daar by die huis sal deel. Onthou dan ook om die aktiwiteit en memorandum na afloop van die les te gaan aflaai en te voltooi voor ons volgende les. Graad 4, bly warm, trek daai bedsokkies aan wat ouma vir jou gebrei het, sit 'n mis op jou kop, trek 'n kombers nader, maak vir jou warm water sakkie, dit is bibberend koud. Bly warm, bly soet, en dan sien ek julle vir ons volgende les. Totsiens graad 4!